Hallo, dit is Hanman. Vandaag gaan ons droewors maak. Dries Becker, jy het versoek het ek vir julle wys hoe om droewors te maak aan al julle manne wat jag. Hier gaat hy. Die volgende video is geborg deur 5 Queens and a Jack. Hulle doen wildsverwerking. So as jy nie weet wat om met jou wild te doen nie en is in elk geval jagseisoen, nou sal al julle manne luister. Ek gaan vir julle 'n kontaknommer in die beskrywing onder sit en ook 'n e-posadres. Jy is welkom om hulle te kontak en dan 'n pryslys aan te vra. Wat hulle ook doen is jy pa en seun saam is wat gaan bietjie 'n boks skiet, dan kan jy hulle kom leer hoe om die wild te verwerk. Net so. Het jy nie geweet jy kan so stil bly? My liefie, dit is die eerlikste ding wat ek in my lewe gehoor het. Onthou om te like en subscribe en as jy die video sien, share hom. En onthou om die klokkie te druk, want dan gaan jy kennisgewing kry vir wanneer ek nuus oplaai. Hey, hier is jou dermpie, dis wat jy gaan nodig hê. Gebruik 'n 24 skaap dermpie. Vandag gaan ek blesbok gebruik. Onthou, blesbok of wildvleis het geen vet in nie en daarom sit ek lekker bees brisket vet in, C-graad brisket vet. 25 tot 30%. Ek gaan natuurlik vir 30%. Hierso is jou vleismeelietjie. Ek word alweer voorgetrek want kyk net hierdie bil wat ek hierso gebruik en dan ons gaan eers die groot gaatjies gebruik. As ons om die tweede ronde deurjaag gaan ons die kleiner gaatjies gebruik. Hierso is die worstopper en daar agter lê sy tuit. Sny jou wildvleis en jou vet lekker chunks, laat dit en meng dit sommer so met jou hand want ons gaan hom mos nou deur die masjien gooi. Ons sê om dan nou nie van jou vingers vir jou gaste voor te sit nie, gebruik ons 'n stopper want hierdie ding speel nie met jou vingers nie. Hou hom maar ver weg, hoor. Ons almal het al die stories gehoor. Moenie laat jy een van daai ouens wees nie. Ons sê gooi die vet in. Kyk hoe mooi meng hy daai wildsvleis met daai vet. Ooh, hierdie gaan lekker wees. Bly weg van binnevet of baksvet. Gebruik brisket. Hierso is die droewors wiskunde. Droog 36 tot 45 gram spice per kilo, nat 30 ml woestersaus en 30 ml breinasyn per kilogram. Maak die som. My som werk uit op 328 gram. Onthou dit is nie 'n science nie. Ek gaan so 'n bietjie oor of 'n bietjie minder, maar ek wens jy kan ryk hoe ryk hierdie speserye. Maak seker jy praat met Lucinda hulle. Hierdie is 'n baie spesiale spesery. Ek sal ook 'n spesery resep vir jou in die beskrywing sit, maar hierdie een wat hulle gebruik is besonders. Strooi hom oralster en meng hom deeglik deur. Nou kom ons by die nat. Kyk daai lekker dik woestersaus. 220 ml plus my breinasyn maak dit 440. Nou gaan ek hom lekker roer en dan gaan ek die vleis met my hand lekker deur roer. Roer hom lekker deur. Onthou net weer 'n keer, geen water nie, hoor. Die speserye is klaar deurgemeng, so meng nou jou asyn en woestersaus lekker deur. Ons gaan hom in elk geval nou weer deur die masjien jaag en natuurlik gaan ons die kleiner gaatjie, die kleiner siffie gebruik. Nou is dit tyd om die groot sif uithaal en dan gaan ons gou vir die klein enetjie opsit. En dan gaan ons die hele spul nog een hele keer deurjag. In jou darmpie te stop. Sit die tyd op. Maak seker hy's lekker vas. En dan stop ons nou hierdie worstopper met die mengsel. En dan gaan jy sommer nou al sê oor 3 dae gaan ons hierdie wors in ons kop stop. Kry hierdie darmpie, sit hom die dag voor die tyd in die water om hom lekker sag te maak. Ek koop hierdie sommer by my verskaffer. En hy trek so op, een slag en dan na gat hy.
Ek gebruik 'n nommer 24 skaapdermpie. Die fynere tekstuur maak dat hy makliker verwerk. Hy is lekker as hy 'n bietjie grower maak. Hy breek bietjie die dermpie partykeer, maar so werk hy lekker. Tjek hom sloep. Jy koop hom sodat hy sommer so een slag opgly. Kyk net hoe oulik is dit. Pragtig, man. Onthou, higiëne is van uiterse belang. En soos wat julle seker nou gaan agterkom is dat ek het meer as 4 arms. Want ek kan die kamera vashou en ek kan die bors doen en ek kan die masjien draai. Kyk net daar. Nee, dis nie ek wat dit doen nie. Dis Lucinda en Pieter wat my help hierop. Nou papa het sommer die biltong en nuiter gaan uithaal. Want nou gaan ons omtrent die helfte van daai, so 4 kg van daai bors, gaan hier ingaan. Hang hulle lekker, onthou die goue reël is, hulle moet nie aan mekaar raak nie. As hy so klein bietjie onder raak, onthou dit droog op. Hy trek bietjie op, maar ideaal, hy moet aan niks raak nie. Die worsie moet wind reg rondom hom hê. En soos jy nou hierso sal sien hier onder, die asyn is klaar besig om die vog uit dit uit te druk. Kyk uit druppeltjies, kyk hoe mooi hang hulle daar vir my. Dit is hoe jy droogbos maak. Jy kan beesvleis gebruik, seegraad is die beste soos ek altyd sê. En as jy rarig wil, kan jy skaapvet gebruik, dit maak het besonders lekker. 3 days later. Bow, bow. Du, bow, bow. Nou ja, hier sit ons nou. 3 dae na haarsny later en my droogbors is klaar. Wat ek wil hê jy moet oplet na, as jy sal sien, is dit trek nie plat nie. Die rede vir dit is, dat hier is nie water in nie. So as die mense wat vir jou droogbors maak, as die droogbors plat trek, hulle sit water in, want hulle sê dit werk makliker. Ek dink hulle is lui en dit maak die smaak nie lekker nie, so moenie dit doen nie. Daar eerder vir Lucinda, Pieter, by 5 Queens en Jack, hulle sal die regte manier leer. Luister mooi, hier is 'n skaapdermpie, nommer 24 skaapdermpie. Hoor hoe breek hy dan? Nature. Blesbok. Brisket feit. As ek nou vir 'n oomblik kan ophou kou, kan ek net vir 'n oomblik neersdrams en ek het nou weer eet. Ek wil ook gou geleentheid vat om dankie te sê vir my kykers wat julle wat my resepte probeer en dit dan instuur. Eugene, ek dink joune lyk amper beter as myne. Eugene Loubser, kyk net gou hierson. Eugene Loubser, jou eister. Kyk hoe mooi is jou biltongstrooitjies. Well done. Ek wil graag 'n beroep op julle doen om julle plaaslike verskaffers te ondersteun. Dis moeilike tye waardeur ons gaan en ek ervaar dat die kwaliteit van die plaaslike ouens is net beter. As jou plaaslike ou nou nie kwaliteit is nie, dan sê ek vir jou plaaslike ou, skerp, maak jou mes skerp, want daar's regtig pypprodukte daar buitekant, van vleis tot eiers, die local is net lekker.